Om 'n Noorsveld vrou te wees beteken om sterk, hardwerkend en trots te wees op waar jy vandaan kom. Dit beteken om saam te staan, ander te ondersteun en altyd jou beste te gee, maak nie saak wat die uitdagings is nie. Om 'n Noorsveld vrou te wees beteken net om geduldig te wees in die werksplek, selfs in moeilike situasies, en nooit op te gee nie. Om 'n Noorsveld vrou te wees is om die ongewone dinge met aan te pak, want daar is verskillende aktiwiteite wat jy moet doen. Maar as die mense kom, ek lag en gesels met die mense en my kos is altyd lekker vir hulle, my hoender is altyd lekker vir hulle. As hulle by die tafel opstaan, dan gaan hulle altyd vir my sê, "Katrina, jou kos is baie lekker." En dit waardeer ek. It's good to be a hardworking person, wake up early, put something on the table for your children. Wat dit vir my beteken om 'n Noorsveld vrou te wees, is ek is deel van die wonderlike familiebesigheid en ek leer elke dag iets nuuts van myself en van die besigheid en ek kan nie wag om saam met hulle te groei nie. Dankie.